Goeiedag julle, hier is ons by Wiskundige Geletterdheid Netwerk 24 en ek wil net welkom sê aan my awesome span. Ek het hierso vir Bila en baie vir ons Bila en vir Dros en dan het ons die enigste Rosie tussen die dorings vir Megan en ek is Ansie Postman en ons is allemaal van Hoër Volksskool Potchefstroom en vandag gaan ons met ons les 1 wegtrek. Ek wil net my screen hier so share. Kan julle die skerm sien? Okay. Daai vrou. Dankie. Alright, ons praat oor verhoudings en koers en dis baie belangrik dat jy mooi verstaan wat hier aangaan want dit word vervleg in enige vraag in wiskundige geletterdheid. Alright, so ons kyk eers na verhoudings. Hier is ons 'n ou rosbottel. Ek weet nie of julle al gesien het nie, maar daar staan op die bottel 1 tot 3. Bila, wat beteken dit? Juffrou, dit beteken dat daar soos 'n sekere formule is van verhouding goeders wat jy moet ingooi. So sê nou maar jy moet 1 liter water vat of 3 liter water vir 1 liter ou ros wat jy aanmaak sodat dit die regte konsentraat is, juffrou. Ag, jou slim kind. Daar sê jy, is heeltemal reg, die verhouding 1 tot 3 op die ou rosbottel dui die hoeveelheid sapkonsentraat in vergelyking met die hoeveelheid water wat gemeng moet word aan. En met dieselfde maat, byvoorbeeld as jy 1 koppie konsentraat vat, dan moet dit obviously 3 koppies water wees of 1 liter konsentraat, 3 liter water. En dit kan ook as 'n breuk uitgedruk word 1 tot 3. En die volgorde van jou verhouding is baie belangrik. Stel jou voor as jy 3 koppies konsentraat en 1 koppie water vat, dit gaan blerry sleg wees. Alright. Ekwivalente verhoudings, dit beteken dit het definitiewe kante en die basiese reël as jy met verhoudings werk geld altyd naamlik wat jy nie een kan doen, moet jy aan die ander kant op doen. En die verhouding moet dus konstant gehou word. Soos hierso is net so 'n wille voorbeeldjie van 1 tot 3, so met ander woorde as ek 100 ml water vat, dan gaan ek 100 maal 3, ag konsentraat vat, dan gaan ek 100 maal 3 water nodig hê. En dieselfde vir 250 ml, dan is 250 maal 3 en dan het jy soveel water nodig. En dan weer ook vir 2400 ml maal 3, so jy gaan nodig hê 7.21 liter. Right. Okay. Weer eens, wat jy nie een kan doen, moet jy nie ander kan doen. Daar is ons net nog 'n voorbeeldjie van om op 'n ander methode hoe jy dit kan bereken. Dit is neergeskryf 1 tot 3 en as ek wil hê dit moet vir 100 wees en ek maal hierdie kant met 100, dan moet ek aan die ander kant ook met 100 maal. So dan gaan dit wees 100 ml tot 300 ml en daar is jou perfekte sappie gemeng. Okay, hierdie is, as jy iets in 'n eenheidsvorm of 'n eenheidsverhouding moet skryf. So met dit behels die vereenvoudiging van die waarde in die verhouding laat jy hom as 'n een kan uitdruk, né? So op die muur kan ons 'n verhouding, ons kan twee goedjies vergelyk. So ek gaan nou vir jou 'n voorbeeld gee van twee soorte muurgif en ons gaan uitfigure watter een is die sterkste gifie en natuurlik moet ons berekenings doen. Alright, hierso is dit ons het twee soorte muurgif en dit vereis verskillende verdunningsverhoudings van gif tot water. Ons het hierso rate vir 3 tot 200 en dan het ons die Greenway van 5 tot 350. Kan jy die belangrikste ding van enige verhouding of koers is skryf die goed uit, soos daar skryf ek 3 tot 200, 5 tot 350. En as ons hom nou na 'n eenheid toe wil vat, dan gaan ons die volgende doen. Hoe gaan ek my 3 'n 1 kry, Megan? Juffrou, jy gaan hom deel met 3. Dis reg. Ek gaan hom deel met 3 en dan geld die reël mos wat jy nie een kan doen, moet jy nie ander kan doen. So as ek hier gedeel het met 3, gaan ek 1 hê hierso. 200 gedeel deur 3 daai kant gee vir my dan die verhouding van 1 konsentraat tot 66,7 water. OK, nou gaan ons dieselfde met die Greenway gifie doen. Ek wil my 5 'n 1 kry, so ek deel hom met 5, dan is dit 1. Deel daai kant ook met 5, 1 tot 70. So watter gif is die sterkste, Dros?
Ek hoor nie verdros nie. Oké, okay, maar dit is. Die groen een, denk jy so? Oké, okay, ek sou sê die een met die minste water in die sterkste. Oké, okay, ja. Alright, ons is eens. Die right gif in die geval is die sterkste gifie. Oké, okay, en dan ek het julle al voorstel ons liefdesom. Ek wil jou net 'n ander manier wys hoe om hierdie goeders ook uit te werk. En die liefdesommetjie is wat? En ek gaan nou vir Bila vra, wat is die eerste belangrike ding wat mens moet doen in enige verhouding? Mensenverhouding. Wat sê jy? Chocolates koop, juffrou. Ja, so wat doen jy? Jy deel met haar ietsie onsin. Jy is helemaal reg. So die eerste ding wat mens doen in enige verhouding om te laat werk is jy deel. En daarna gaan ons maal met dit wat hulle gevra het. Alright, so, hier is ons weer by ons muurgif. 3 tot 200. Hoeveel water sal ek nodig hê om 15 milliliter gif te verdun? Alright, nou werk die liefdesommetjie so. Jy skryf in die eerste plek jou verhouding mooi uit, 3 tot 200, met sy beskrywing, dat jy nie deur mekaar raak nie. So, dis 3 konsentraat, 200 water. Alright. En ek wil weet hoeveel water ek gaan nodig hê. So en dan gaan ek heel eerste deel in my verhouding en ek gaan begin met dit wat hulle vra. So hulle wil weet hoeveel water. Dan gaan jy sê 200 en ek deel binne in my verhouding heel eerste 200 gedeel deur 3 maal met dit wat hulle vra. Dis die prinsip van die liefdesommetjie en hy werk vir koers, omskakelings, enige ding. En dan is my antwoord, as ek hom afrond, ongeveer 'n liter water. Oké, okay, gaan ons weer. Nou gaan ek hom net vir jou anders omvra. Hoeveel gifkonsentraat, nou wil hulle die een weet, sal ek nodig hê vir 999,99 milliliter water? Right, waarin soek ek nou my antwoord dros? Wacht, laat ek net jou lees, jammer, juffrou. Okay. Juffrou wil weet hoeveel gif konsentraat jy gebruik. Ek wil weet hoeveel gif. So, ek skryf my verhouding neer, en dis 3 konsentraat tot 200, hulle gee dit vir jou, dis awesome. En ek wil weet hoeveel gif, so nou gaan my som wees, 3 gedeel deur 200, maal wat hulle vra. Alright, ek sê wees, ek wil weet hoeveel gif ek gaan nodig hê. So in my verhouding, sommetjie begin ek deel, en ek begin eerst met 3, gedeel deur 200, maal 999,99 milliliter, en het geef vir my 14, ongeveer 15 milliliter gifconcentraat. Alright, hier gaat ons aan. Dis nog steeds verhouding sommetjies, en jy kan nog steeds die liefdesom gebruik. Vir 'n teelpatroon word die volgende verhouding van gekleurde teels gebruik. Blou, wit, groen, in die verhouding 1-4-6. Julle moet asseblief altyd onthou, die volgorde wat hulle vir jou die goed gee, is die volgorde wat jou verhouding ook moet staan. So ek gaan hom nou net hier vinnig neerskryf, wat jy mooi kan sien. Blou is dan 1, wit gaan dan 4 wees, en groen is 6. Ok, hoeveel wit teels sal ek nodig hê vir 84 groen teels? Hierdie sommetjies kan mens vrek deur mekaar maak. So, maar ons, jy skryf die verhouding neer, wat jy nou mee gaan werk. So, ek gaan net met die wit en groen werk. So, ek skryf hulle neer. Wit, groen, 4, 6. Alright, en wat soek ek my antwoord, Megan? Hulle vra hoeveel wit teels sal ek nodig hê vir 84 groen teels. Waar soek ek my antwoord? Wit of groen? Groen, juffrou. Is seker. Hoeveel wit teels gaan ek nodig hê? Wit teels. Okay, so Bila, met wat een gaan ek nou begin? In my deelsom. Juffrou, gaan met die groen teels begin, juffrou. Jy moet oplet, Bila, dit wat hulle vra, dit waaraan jy jou antwoord wil hê, met daai een begin jy. Ek wil my antwoord in wit hê, so dis daar sê, so dis 4 gedeel deur 6 maal dit wat hulle vra. Ok, so ek gaan nodig hê 55,99, met ander woorde, as ek dit afrond 56 teels. Right?
Moet jy waar nie bilans gaan weer nog vra? Okay, hierso. Tulisiwe, Jetru en Babalwa. Koop 78 lekkers en hulle besluit om dit te verdeel volgens die bedrag wat elkeen bygedra het. Die lekkers het R24 gekos. Tulisiwe het R4 gegee, Jetru het R12 gegee en Babalwa R8. Bereken elke persoon se bydrae as 'n breuk van die totaal. Nou dis altyd wys as jy so 'n klomp goed lees om 'n so vinnige opsommingkie te maak, vir jou notas te skryf dat jy nie deurmekaar raak nie. So die totaal was, hulle het 78 lekkers gekoop vir R24 en Tulisiwe het R4 gegee, Jetru het R12 gegee en Babalwa R8. So okay, Bila. Hoe gaan dit lyk? Die bereken die persoon se bydrae as 'n breuk van die totaal vir Tulisiwe. Juffrou, gaan jy dan die persentasie soos uitwerk van hoeveel rand hy gegee het van die totale bedrag en dit dan uitwerk van die 28 lekkers? Okay, maar hulle het nou nie eers vir jou dit so ver gevra nie. Hulle het net gevra soos wat jy jou persentasie som sou begin, die breuk. So jy hoef net te sê wie was het, Tulisiwe het R4 van R24 gegee en as jy dit vereenvoudig, so mens gaan dan net werk hoeveel persent van die bedrag het hulle gegee. Net die breuk van die bedrag. So hierdie ou te 60 gegee, daai ou die helfte gegee en daai een 'n derde. So is 4 van 24 dele het Tulisiwe gegee, Jetro 12 van 24 dele gee wat die helfte is. En Babalwa 8 van die 24. Nou by die volgende vraag vra hulle vir jou, gebruik die breuke wat ons nou klaar uitgewerk het om te bepaal hoeveel lekkers elke persoon moet ontvang. Nou okay, dis maklik. So dis net Tulisiwe het ons 4 van 24 gegee, maal die totaal, geef my 13 lekkers. Jetru 39 lekkers en Babalwa 26 lekkers. En dan moet jy net op die ou end altyd seker maak, as jou totaal was ons 78 lekkertjies, as jy die klomp by mekaar tel, dat dit nog steeds 78 is. Ok, kom ons gaan aan. Was daar 'n vraag daar by die vorige goed? Koers gaan, ons gaan nog steeds die liefdesommetjie nou oefen. So kom ons kyk gou daarna. Die grondbeginsels is direk eweredig, so dit beteken as een hoeveelheid toeneem, dan gaan die ander een ook toeneem, of as een afneem, dan sal die ander een ook afneem. En dan die kenmerke van koers is, dis twee hoeveelhede word gewoonlik met daai streepie aangedui wat per beteken. In per beteken vir elkeen. Soos byvoorbeeld spoed van 120 km per uur word gelees as 120 km per uur. Dit sê vir ons dat die voertuig teen hierdie spoed elke uur 120 km sal aflê. Oké, okay, en die soorte koerse wat ons nou so vinnig gaan doen, is kostekoerse, dis rand per kilogram of rand per liter. Verbruikerskoerse sal wees soos 'n liter per 100 kilometer. Tydgebaseerde koerse is kilometer per uur of omskakelingskoerse wat jy ook baie mee te doen gaan kry, is byvoorbeeld 100 cm is 'n meter. Hulle sit net nie die per streepie daarin nie. Oké, okay, ons kyk eers na kostekoerse. Hierdie is nou maklik, want daar is 'n 1. As daar nie 'n 1 staan binne in die koers of in die verhouding nie, is mens geneig om deur mekaar te raak. Dis hoekom ek vir julle die liefdesommetjie leer. So, met ander woorde, as ek jou vra hoeveel sal dit kos om 5 kg boerewors te koop teen R36.95 per kilogram, dan beteken dit tog dat dit R36.95 vir elke 1 kg gaan kos. So, die eerste ding is jy skryf onmiddellik. As jy 'n verhouding sien, skryf jy hom neer. So R36.95 en 1 kg. Hulle wil weet hoeveel gaan dit kos om 5 kg boerewors te koop. So ek soek my antwoord in rand. Hoeveel gaan dit kos? So dan gaan jy net eenvoudig 36 gedeel deur 1 binne my verhouding maal met dit wat hulle vra en is R184.75. So, maar hierdie sommetjie lyk vir mens logies, jy maal dit net, omdat daar 'n 1 is. Maar as hy nou so lyk, dan raak mens deur mekaar. Soos hoeveel kilogram boerewors
sal jy kry vir R60 en dit kos R40.25 vir 1,5 kg. Dan daar's my verhouding. Kan jy hom sien? Dan skryf jy hom dadelik neer. R40.25 vir 1,5 kg. Hulle gee dit vir jou, dit is so. Right. Waarin soek ek nou my antwoord, Ros? In kilogram, juffrou. In kilogram. So ek gaan begin. Hoe gaan my sommetjie lyk, Ros? Gaan juffrou dit nie deel nie. Die 1,5 deel met die 40. Mooi. So ek begin in my verhouding heel eerste en ek wil my antwoord in kilogram hê, so dis 1,5 gedeel deur 40.25 maal met dit wat hulle vra en dit was R60. So jy gaan 2,236 kilogram wors kry vir R60. OK, nou is dit belangrik wanneer jy afrond, want hulle vra jou nie altyd rond af tot die eerste of die tweede desimaal nie. Moet jy hulle vra vir jou soms, jy moet volgens konteks afrond. Nou, jy kan dalk die konteks afronding verkeerd hê. So sorg altyd, jy skryf jou onafgeronde antwoord ook neer. Moenie net direk afrond nie, daarna kan jy afrond. Alright. Slagter Piet bied 'n groot maatpak van 7 kg boerewors vir R237.65 aan in vergelyking met slagter Kamogela wat R36.95 per kilogram vra. Watter een is die goedkoopste? Right. Nou hierso dan dink jy, ooh, wat nou? Maar dis wonderlik, hulle gee vir jou klaar twee verhoudings. En ek gaan dit nou net na eenheid toe werk soos wat ons met die muurgif gemaak het om uit te figure wat een gaan die goedkoopste wees. Hierdie een is klaar tot 1 geskryf. 36.95 tot 1. Alright. Ek wil uitwerk wat gaan 1 kg kos by hierdie ou se goeders. Want ek het hierdie 1 in 1 kg. So, ek gaan net eenvoudig my formule en ag my verhouding neerskryf. 7 kg vir 237.65, hulle gee dit vir jou. Right, wat gaan 1 kg kos? So ek wil weet kilogram 1. So ek gaan begin 7 gedeel deur daai 1. Ag nee, ek wil weet hoeveel rand gaan dit kos. Sorry. 237.65 gedeel deur my 7 kg maal 1. So 1 kg gaan R33.95 wees. Is my som klaar? Megan? Nee, juffrou. Wat moet ek nog doen? Nee, hy is reg. Hy is klaar, juffrou. Nee, Megan, hy is nie. Jy moet altyd onthou, gaan terug, dan lees jy. Is ek klaar? Wat een is die goedkoopste het hulle gevra? Oké, okay, so wat een is die... Gaan, pizza groot maatskappy nie die... goedkoopste wees nie, juffrou. Jy is reg, doodreg, want syne is R33.95 vir 'n kilogram, waar Kamogela se R36 is. So daar sy, nou is jou som klaar. Alright, nou verbruikerskoers, ek gaan vir jou somme so 3 metodetjies wys. Die spoed van 'n voorwerp word gewoonlik voorgestel deur die afstand wat dit gedurende een tydseenheid beweeg. Dit klink nou vreeslik lank en groot, maar dit beteken eintlik 'n voertuig wat teen 'n spoed van 100 km per uur ry, sal 'n afstand van 100 km in elke uur af lê. Daar gaan hy. Bye. En dit beteken ook 'n atleet wat teen 'n spoed van 4 meter per sekonde hardloop, sal 4 meter af lê in elke sekonde en dan as dit dis 8 meter in 2 sekondes en so aan en aan en aan. Alrite, dis is tydgebaseerde koers. Right, hier is ons voorbeeld. 'n Sekere voertuig se brandstofverbruik is 8 liter per 100 km. Hoeveel liter brandstof sal die voertuig gemiddeld gebruik oor 'n afstand van 680 km? Nou ek weet as mens die goed lees dan skrik jy dadelik, wat die hel moet ek doen? Maar dit is die lekker hiervan. Enige verhouding sommetjie en verlede jaar se matriekvraestel, se tweede vraestel het omtrent 80% van sy vrae het verhoudings ingehaal. So daar gee hulle vir jou klaar 'n hengse hend. 8 liter is 100 km. Dan skryf jy dit onmiddellik neer. Daar skryf ons 8 liter, 100 km. Nou vra hulle my,
hoeveel liter brandstof sal die voertuig gebruik oor die afstand? So ek wil weet liter, right? So dan begin jy in jou verhouding. 8 gedeeld deur 100 maal met dit wat hulle vra. 54,4 liter. Megan, begin jy al hierdie liefde so mooi kop? Ja, juffrou. Okay. Hier is een tijdgebaseerde koers. Wanneer ons met, dit is belangrijk, jy moet nou hier oplet, tijdwaarde, als ons het moet omskakel na minute toe of ure toe. So, let op hoe die spoedkoers eerst omgeskakel is tot de eenheidskoers as 1 en dan gebruik word om die vereiste hoeveelheid te bepaal. Dit is een ander methode as die liefde. Jy kom met dieselfde antwoord uit. So, die afstand van Pietermaritzburg naar Durban is naasten bij 90 kilometer. Hoe lang zal het neem om hierdie afstand af te leggen tegen een gemiddelde spoed van 110 km per uur? Wonderlik, hier gee hulle vir jou klaar een verhouding, skryf hom neer. 110, 1 uur. En dan belangrijk, onthou jou minute, 60 minute. Right, ek gaan het, dis die een methode, jy skakel het eerst om as 'n 1 en dan maal jy. So nou gaan ek my kilometer tot de 1 kry, en so ek deel om het 110, wat ek die kan doen, moet ek daai kan doen. So dan beteken dit, dat 1 kilometer lê hulle af in 0,545 minute. En nou skakel hulle hom om, en maal hom met 90, en sê 90 kilometer, kry, gaan jy 49,05 minute vat. Right, dis een methode. Ek dink is die oudste en die eerste een wat julle leer ook. Jy net weer wys hoe makkelijk het met die liefde sommetjie. Right, dis dieselfde vraag. Hoe lang sal het neem om hierdie afstand af te lê? So jy skryf onmiddellik jou verhouding neer wat hulle vir jou gee. 110 km per uur. Daar is hy. 1 uur, 60 minute. Ok, die afstand, hoe lang? So ek wil my antwoord in tyd hê, so ek gaan begin 60, gedeeld deur 110, maal 90. Ek soek my antwoord in tyd. So, hoe lang is 60 minute gedeeld deur my kilometer, deel eerste binnen in jou verhouding, maal met dit wat hulle vra, en dan het ons 49,05 minute. Hoe kry ek die antwoord in uur, Bila? Ja, vrou, jy maal die antwoord met 60. Nee, deel deur 60. Sorry. Dat is hy. Dat is reg, want minute na uur toe, minute is klein, uur is groot, en as jy van klein na groot werk, dan deel jy. So dit is 49,05 gedeeld deur 60, en dan beteken dit 0,82 ure sal het jou neem. Cool. Right, hier is nog eenetjie. Die afstand van Durban na Johannesburg is naasten by 600 kilometer. As iemand hierdie afstand in 5 uur en 20 minute kan aflee, bepaal die gemiddelde spoed vir die rit. Daar is hy, so jylle ken seker al ons driehoekie, wat jy onmiddellik teken as jy tyd, afstand of spoed sommetjie sien. Want spoed is in elk geval 'n koers in die geval. Ek onthou altyd, jy moet net jou volgorde onthou, dat die A is bo afstand, so dis, ek vat altyd my tas as ek travel, T-A-S, die A is in die middel, so hy is bo. Right, so hoe gaan my formule lyk? Die afstand bepaal die gemiddelde spoed. So ek wil my antwoord in spoed hê. Hoe lyk hierdie formule, Dros? So juffrou wil die spoed hê. So juffrou gaan die afstand moet deel met die tyd. Dis reg. 100%. En dan 'n goue reël. Jy skryf jou formules altyd heeltemal volledig uit. So dit gaan wees spoed is gelijk aan afstand gedeeld deur tyd. Onthou, hierdie is 'n punt, al klaar, as jy 'n formule neerskryf, jy hoef nog nie so som te gedoen het nie. Die volgende punt wat jy altyd kry, is jy reg vervang. So ek het my afstand, dis makkelijk, daar is hy, 600, en my tyd het hulle ook vir my gee, 5 uur 20 minute. Ek gaan hom eers net so invul en vervang, voor ons hom reg gaan maak. So ek het my daar vervang, 600 kilometer, oor 5 uur 20 minute. Hier is net een probleem hierso. Wat sou jy sê, Dros? Wat is fout hierso? Juffrou, dit daar die tyd moet alles in minute wees, so jy gaan nie 5 ure maal met 60 en dan die 20 minute by plus. As hy, okay, so ek gaan het ons wil ons antwoord
en per uur hê, maar soos jy, ons gaan het alles na ure te omskakel, maar jy is recht dros, ons gaan het eerst minute maak gaan. So dis 5 uur, 5 maal 60, dan sit minute, plus my 20 minute, geef my 320 minute, en omdat hulle die spoed wil hê in kilometer per uur, gaan ek my dit deel met 60, en dat ek het ure kry, so dis 5,33 ure. Dan sit jy, daar is 'n hele extra punt. Right, 600 gedeeld deur dit, en nou kom ek by my antwoord uit van 112,5 kilometer per uur. Dat is hy. Right, en dan is hier nog omskakelingskoers. Nog steeds koerse in die liefdesom werk nog die hele tyd. Die resept wat Gerda gebruik om haar beskuit mee te bak, dui die hoeveelheid koekmeel in gram aan, en Gerda het nie 'n kombuiskaal nie, sy het net maatkoppies. Die resept benodig 320 gram koekmeel. Skakel die gram om na milliliter, so daar sê, ek soek my antwoord klaar in milliliter. Indien 50 gram koekmeel gelijk is aan 118,29 milliliter koekmeel, en dan gaan ons die koppies uitwerk, hoeveel sy benodig. Maar ek wil nou eerst by Bila hoor, waar is die verhouding wat hulle vir my gee? Kan jy hom sien, die koers of die verhouding? Sê weer, vrou? Waar is, die, hulle gee vir my een verhouding in hierdie julle story kies, so, jy moet hom vir my eien, sê my waar is hy, iets is iets, sê hulle vir my. Is dit dat die 50 gram koekmeel gelijk is aan 118,29 milliliter? Mooi, so as jy verhouding kan eien en vra, dan wen jy al ver hoor. Goed, dan daar is hy, ek moet my milliliters bereken, en ek het een verhouding gekry, so ek skryf hom neer. 50 gram koekmeel sê hulle vir jou, hulle gee dit vir jou, is 118,29 milliliter koekmeel. Right, nou wil ek my antwoord hê in milliliter, so ek begin met my milliliter. 118,29 gedeel deur 50, maal met wat die resept vra wat sy wil omskakel, die 320, en daar sê jy het 757,056 milliliter koekmeel nodig. Dan vraag hulle vir jou, jy hulle soek het in koppies. Megan, jy bak en brou seker, I hope. Hoeveel milliliter is in 'n koppie? 1000. As jy 250. Dankie tog. 250 milliliter. Alright, so ek gaan dit nou koppies maak. So, hoe gaan die berekening lyk draas, as ek hierdie in koppies wil verander? Juffrou, jy gaan hom deel met 250. Daar is hy. En dan het ons 3,028 koppies. Wie ek sê, wie vir jou, skryf jou onafgeronde antwoord. En as ek het nou afrond, dis basis 3 koppies. Daar is hy. En dit was die eind van die prent. En ons volgende les is les 2 en het gaan oor inkomste, uitgawes, wins, verlies, state, al die bonhokkie finansies en hy is in 2 dele gedeel. So dan sien ek julle volgende keer en baie dankie aan my span. Ek wil net hierdie kerm ophou share. Daar is hy. Dankie Megan, Dros, Bila en dan tot volgende keer allemaal.